Ons het al woordfamilies gedoen, maar hier is 'n ander manier om woordfamilies te doen en dis 'n lekker manier. So ons kan al ons woorde gaan neerskryf. Dan het ek vir jou hier in die kantlyn gesit. Ons het doen vandag et woorde, it woorde en woorde, an woorde en in woorde. So al die et woorde gaan jy geel inkleur as jy hulle gevind het. Jy gaan al die it woorde soek en vir hulle gaan jy blou inkleur. Al die en woorde gaan jy pink inkleur, al die an woorde oranje en al die in woorde gaan jy groen inkleur. Nou ek het slank vir jou begin. Die eerste een sê he, et, het. So et, het, hulle eindig op dieselfde manier. So het is 'n et woordjie, so ons kan hom geel inkleur. M, a, n, man. Hy eindig op an. So kom ons kyk. An, an, man. Hulle eindig op dieselfde. So allie, so vir hom kan jy oranje gaan inkleur. R, et, rit. Hy eindig op it. So ons gaan soek ons it, ons sien hy is blau, dan kan jy vir hom blau inkleur. M, in, min. Hy eindig op in. So, ons kan hom groen inkleur. En p, en, pen. Hy eindig op en, so ons kan hom pink inkleur. Nou kan jy na die res van jou woorde gaan kyk, en kyk by wat se woordfamilie hulle pas, en dan kan jy hulle omkring en die regte kleur inkleur.